Na aanleiding van die videoclip oor winterhengel was daar baie navraag gewees oor hoe om 'n caster backing te maak en julle het gevra, so ons gaan dit nou demonstreer. Om 'n caster backing te kan maak het ons 'n mengbakkie, 'n teelepel, water, suiker, kasterd en koekmeel nodig. Ek gaan begin deur so 'n kwart teelepel suiker in die mengbakkie te sit. Ek het reeds die kasterd en die koekmeel afgemeet. Ek weet baie keer praat die mense van formate van 'n koppie van dit en 'n koppie van dat, maar dis net buitensporig te veel. So in hierdie geval het ek 3 teelepels koekmeel gevat, 2 teelepels kasterd, ek sê 1/2 teelepel suiker wat ons reeds in het. Ek gaan dit bietjie met die droë bestanddele met mekaar meng en nou gaan ons die water byvoeg geredelik totdat dit ons so amper so lopende pasta het. So ons vir die water by, nou nie so mors soos wat ek hier doen op die oomblik nie. So ons doen dit op dieselfde beginsel as wat ons 'n deeg doen. Die enigste verskil is, ons wil dit nie in 'n deegvorm hê nie. Ons wil hê dit moet loperig wees. Kan julle sien die mooi geel kasterkleur wat reeds deurkom? Hierdie is nog te styf. As dit 'n pap is, gaan dit net langer in die mikrogolf wees en as dit perfek is, gaan ons dit so 30 sekondes na 'n minuut toe in die mikrogolf sint. Wat gebeur in die mikrogolf is, ons sal hierdie lopende deeg van ons in die mikrogolf sit en ons sal deur die venster van die mikrogolf kyk totdat ons sien die binnekant is al gestol en die buitekant begin so dowwe geel kleur maak dat hy wil stol. Met ander woorde, die totale proses is gestol. Dis enkele sekondes. As dit gebeur het, sit ons die mikrogolf af en dan is ons reg om ons kasterpapie verder te maak. Kan julle almal daar sien? 'N Mooi loop deegie. Maak net seker daar's nie klonte in nie. En daar is hy. Nou gaan ons mikrogolf toe. Hier kan julle sien, is 'n loperige deegie. Eenvoudig maak dit die mikrogolf oop. Gaan so 1 minuut insit en staart, maar nou hou ek dit dop en ek probeer volg die oomblik as die binnekant gestol is of die buitekant gestol is en reg in die senter sal hy so effentjies nog sag wees. As dit plaasgevind het, dan is ek tevrede, gaan ek hom verwyder en hom begin brei. Wanneer die kasterpapie uit die mikrogolf oonkom, kan julle sien hy's nou gestol, hy raak geel en hier en daar is daar nog so 'n effense geel skynsel. Die geheim is om hierdie papie in warm vorm te begin brei. Moet hom nie laat afkoel nie, so ons gaan dadelik begin brei. Hier kan julle sien die papie stoom nog, hy's nog baie warm en ek het hom losgemaak aan die kante. Kan ek begin deur net my vingers nat te maak dat die papie nie my hande brand nie. En so warm as wat ek hom kan deurbrei, gaan ek dit doen. Die laaste geheim is, hierdie papie moet nou ongelukkig nie warm in die sakkie gaan nie. So ek gaan hom nou mooi deurbrei, kyk hoe vinnig het dit gebeur. Papie is klaar perfek, sit nie in my hande vas nie, 'n perfekte backing, maar nou is hy nog te warm, sit ek hom nou in die sakkie, gaan hy sweet, so ek sal hom nou so vat en of buite in kamertemperatuur laat afkoel, of selfs binne in die yskas sit vir 'n paar sekondes. Die oomblik as hy koud is, plaas ek hom in die sakkie, druk hom mooi plat, druk die lug uit, en daar het ons 'n perfekte backing vir winter en somerhengel. Spesifiek hierdie tyd van die jaar, as dit so koud is, baie sag, smaakvol, karpe kan dit nie weerstaan nie.